Om karnivoor reg te doen is so belangrik en dit is nog altyd vir my belangrik gewees om dinge op die regte manier te doen wat betref karnivoor. So die produkte wat ons bekendstel is produkte wat ek van hou en wat skoon is. So byvoorbeeld hierdie braaivet van Braaivet Company en so byvoorbeeld hierdie Golden Puff Crackling van Zero Company. So hierdie byvoorbeeld het geen gluten in nie, dit het geen preserveermiddels in nie. Dit het growwe pink Himalayan sout in wat fyn gemaak is en dit is gaar gemaak of dit is berei deur dit in varkvet gaar te maak. En hulle poeder dit vir jou. So die Zero Company is 'n borg van die World Nutritional Summit wat plaasvind die 14de tot die 16de Oktober. Ek gaan ook daar praat. Dit word gefasiliteer deur die Noakes Foundation en hulle gaan hierdie produkte van hulle daar voorsien. So jy kan dit bestel. Dit is R35 'n pakkie. Daar is ook 250 gram, 500 gram en 1 kg opsies. En hulle het ook 'n kommersiële produk wat hulle het wat sout en asyn is, wat nie karnivoor is nie. Hulle het ook pork panko, ek sal nog vir julle wys daaroor. Ek gaan poog dat hierdie Zero Company ook by Rapella beskikbaar is, dat julle dit daar kan bestel. En Braaivet Company is reeds daarso. So die Braaivet Company se tallow is sulke blokkies. Hierdie is nou die lamstallow, daar is ook beestallow. En dit is R132.99 vir so 'n bakkie. Hierdie is Simply Salt. Hulle is ook, ek het hulle ook daarso by Rapella Meat Traders gekry en dit is R49.99 vir 'n kilogram van die Simply Salt growwe pink Himalayan sout. Dit is belangrik om die regte sout te gebruik. Ek is ook baie trots op die karnivoor wors en natuurlik die karnivoor patties wat ons in staat was om te laat kry daarso by Rapella Meat Traders. Dit het net brisketvet binne-in. Dis 'n produk na my aanbeveling met die regte vetpersentasie in. Dit het growwe pink Himalayan sout in van Simply Salt wat fyn gemaak is daar by Rapella en dit het net brisketvet in, geen vet trimmings nie, regte vetpersentasie volgens my aanbeveling. Ek het juis in hierdie biltongkas het ek nou hierdie 3 kg se karnivoor patties wat nou besig is om droog te word. Dit is nou dag 2. Daar is ook karnivoor maalvleis met dieselfde resep. So die patties is nou teen 'n special vir R99.99 per kilo en so ook die karnivoor maalvleis. Die karnivoor wors is R118.99 en die dun karnivoor wors is R138.99. Op hierdie pork crackling op die groter bestellings is daar ook afslag betrokke. Maar hierdie pakkies, soos ek sê, is R35. Baie lekker. Maar die feit van die saak is, mens moet karnivoor reg doen en ek is baie opgewonde oor al die dinge wat aan die gebeur is in die karnivoor keto coaching groep. Ek en Heinz was vanoggend live gewees op Mindset 52 in Engels op YouTube en op TikTok. Dankie vir almal wat ingeloer het. Dit was 'n lekker gesprek gewees. Ek is baie opgewonde oor al die bootcamps wat ons aanbied. Ons bied byvoorbeeld nou Sondag die karnivoor riglyne en lesse geleer bootcamp aan. Ek sien julle daarso doen coaching met my. Ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet. En hierdie is baie lekker. Bestel dit gerus. Dit het geen preserveermiddels in nie. So WhatsApp vir Zero Company dat hulle vir jou die produkte kan stuur soos die pork panko en die pork crackling, en WhatsApp vir Braaivet Company vir die braaivet tallow lam en bees. Jy kan ook Simply Salt direk WhatsApp dat hulle vir jou die growwe pink Himalayan sout stuur, en hulle doen ook soutblokke. Of bestel dit by Rapella Meat Traders saam met jou carnivore patties of wors of vleis wat jy daar bestel. Onthou, Rapella Meat Traders is by 12 Simontalerstraat, Potgietersrus, maar hulle lewer af in Gauteng, lewer af Pretoria, Johannesburg, Kempton, Marble Hall, Groblersdal. Hulle lewer af in Ellisras, Vaalwater, Nelstroom, Naboom, Warmbad. Hulle lewer af in Thabazimbi, Middelburg in Mpumalanga, lewer af in Witbank, lewer af in Alberton, Germiston, Kempton Park. WhatsApp hulle.